Goeiedag, geliefde disipel van Jesus, en baie baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Ek is Jacques Loots en hierdie is episode 22 van ons reeks wat ons noem Geloof wat berge verskuif. En ons kernteks vir hierdie reeks is hoofsaaklik Markus 11 vers 22 en 23, waar Jesus vir sy disippels sê: "Julle moet geloof in God hê. Want voorwaar, ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, 'Hef jou op en werp jou in die see.'" Jesus leer ons hier dat ons woorde dra krag deur die krag van hom wat in ons woon, want hy begin met "Julle moet geloof in God hê." So uit ons geloof in God kom God se krag in ons en dit werk deur ons, deur dit wat ons spreek, deur dit wat ons glo en dit wat ons in ons vennootskap met hom, in ons hande vat met hom, in ons geloof in hom, dan raak ons deel van dit wat hy in die hemel 'n werklikheid het, dit wat hy wil sien gebeur hier op aarde, dan word ons deel daarvan. En dan sê hy, kan ons vir ons berg sê, kan ons vir dit wat in ons pad staan om te doen wat God wil hê ons moet doen, om ons missie en ons visie wat hy vir ons in ons harte kom sit het, wat hy wil hê ons moet bereik vir sy koninkryk hier op aarde. Ons kan vir daai berg wat in die pad staan daarvan, kan ons sê, "Hef jou op en werp jou in die see." En ek het hierdie nog nie voorheen gesê nie en ek wil dit dalk nou net duidelik maak. Hierdie is nie om vir jou vrou te kan sê, "Gaan gooi jouself in die see" nie. Dis uiteraard is hierdie in eenstemming en in samewerking met dit wat sy woord vir ons sê wat ons kan doen. En dit wat sy hart is, wat hy wil hê, wat hy bereik wil hê in hierdie wêreld. En daarvoor kan ons met ons woorde sê, "Man, jy's 'n obstakel in my lewe. Jy's 'n obstakel, jy's 'n berg in God, in dit wat God in sy koninkryk wil bereik in hierdie wêreld. Tel jouself op en gaan gooi jou in die see." Maar waarby ek wil stil staan vandag is, daar's 'n klousule, as jy dit so wil noem, vir lack of a better word. Maar daar's 'n klousule in hierdie vers wat gaan verhoed dat die volheid van hierdie belofte in ons lewe verwesenlik. Kom ons begin net weer by die begin en dan gaan ek by daai stukkie stil staan. "Want voorwaar, ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, 'Hef jou op en werp jou in die see,' en nie in sy hart twyfel nie." Geliefde van Jesus, ek weet hierdie is offensive vir baie mense. Hierdie is 'n aanstoot vir baie mense, maar ek kan nie net omdat die woord jou dalk aanstoot gaan gee, want hierdie is Jesus wat hier praat en hy praat met sy disippels. En ek wil vandag onder die salwing van die Heilige Gees, wil ek met jou as geliefde en disipel van Jesus, wil ek vir jou dieselfde woorde oordra wat hy aan sy disippels oorgedra het. Twyfel kan die krag van God in ons lewe totaal en al afsny. Ons moenie twyfel koester nie. Ons moenie vir daai dinge bedjie maak en plek maak om in ons lewe gemaklik te raak nie. Ek en jy moet twyfel met alles wat ons het beveg. Hand in tand moet ek en jy twyfel beveg, want twyfel is die voorwaarde in hierdie vers wat gaan maak dat jou berg nie skuif nie. Wat gaan maak dat ek en jy nie kan bereik wat God in en deur ons wil bereik nie. Dit gaan maak dat hierdie berg bly net waar hy is. Twyfel. En ek weet vir baie mense is hierdie nuut en vir baie mense is hierdie vreemd. Jy het nog nooit gedaan gedink dat 'n gelowige kan twyfel hê nie. Absoluut. Onthou, Jesus is hier besig om met sy disippels te praat. Petrus het vir hom gevra, "Rabbi, die boom wat u vervloek het, is dood." En dis Jesus se antwoord vir hom: "As jy nie twyfel nie, kan jy doen wat ek gedoen het." Maar die voorwaarde, die klousule, die kern waarom hierdie ding gaan. En ons het baie gepraat oor woorde. Ons het baie gepraat oor geloof. Maar twyfel kan jou woorde en jou geloof kanselleer. En ek wil hê jy moet dalk hierdie prentjie in jou kop kry. Ek het dit die afgelope Sondag in ons gemeente gebruik en dis 'n prentjie wat ek glo die Heilige Gees vir my gegee het. Ek gaan hom op die skerm sit, maar as jy dalk nou net na hierdie boodskap luister en jy het nie toegang tot die beeldmateriaal nie, kry jy die prentjie in jou kop van 'n Chihuahua wat tug of war speel met 'n boerboel. Wat daar's 'n tou tussen hierdie twee en hierdie twee is besig om aan hierdie tou te trek. Die Chihuahua verteenwoordig ons geloof en die boerboel verteenwoordig twyfel in ons lewe. Wie dink jy gaan hierdie fight wen? Ek dink is baie duidelik dat die boerboel is 10 keer groter as die Chihuahua. En hy gaan uiteindelik net hierdie geveg loshande wen, net omdat hy sterker en groter is. En ek dink dis wat Jesus hier vir ons wil verduidelik. Jy weet, op 'n stadium vra die disippels vir hom: "Here, gee ons meer geloof." En ek wil net soontoe blaai vir ons. Is in Lukas 17 en in vers 5 sê die apostels aan die Here gesê: "Gee ons meer geloof." En kyk hoe antwoord Jesus hulle. En die Here sê: "As julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaad, sou julle vir hierdie moerbeiboom sê: 'Word ontwortel en in die see geplant,' en hy sou julle gehoorsaam wees." Hier praat hy van 'n moerbeiboom. In Markus het hy gepraat van 'n berg. Ek dink is maar een en dieselfde ding. En hy sê dit vat geloof soos 'n mosterdsaad. Nou ek en jy het dalk nou nie 'n verwysingsraamwerk van hoe lyk 'n mosterdsaad nie, want op 'n ander plek sê hy die mosterdsaad is die kleinste van al die sade. Nou die mosterdsaad wat ek en jy nou in Checkers kan koop, daar's kleiner saad as dit. Ek dink byvoorbeeld net aan poppy saad is kleiner as 'n mosterdsaad. Dis nou net so in die verbygaan. En ek glo dis hoekom die Here vir my hierdie prentjie gegee het van die Chihuahua en die boerboel, want dis iets waarna ek en jy waarna ons fisies kan verwys. Ons het 'n fisiese verwysingsraamwerk vir 'n Chihuahua en 'n boerboel. En hy sê al wat dit vat, is geloof soos 'n Chihuahua. Maar sonder die boerboel. Die Chihuahua moet die boerboel laat gaan. Die geloof sonder twyfel kan doen net wat God dit gestuur het om te doen. Ons gaan 'n paar episodes by hierdie gedagte stil staan oor twyfel, want ek en jy moet hierdie ding in ons harte vasmaak. Ons moet dit besef en ons moet dit met alles in ons aanspreek en van twyfel in ons lewe ontslae raak. Net Romeine 10 vers 17 sê geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. So waar kom twyfel vandaan? Twyfel kom van enige iets wat in teenstelling is met God se woord. Die nuus, TV-prente, films, jou buurman, jou vriend. Allerlei gesprekke en woorde wat na ons lewe toe kom wat in teenstelling is met God se woord. Wat saai dit? Dit saai twyfel en ongeloof. En ek en jy moet daai goed leer erken en ons moet bereid wees, ons moet die guts hê om te sê: "Hierdie ding is besig om twyfel in my lewe te saai. Ek gaan daai tou knip. Ek gaan van hierdie boerboel ontslae raak sodat ek kan bereik wat God vir my oordroom om in hierdie lewe te bereik." En al wat dit verg, is geloof soos mosterdsaad. Geloof size van 'n Chihuahua. Jy weet, ek gaan hiermee afsluit vir vandag en ons gaan in die volgende episode verder gaan. Ek wil nie vandag te veel sê nie, dat ons net hierdie ding kan begin vasmaak in ons harte en net daarby begin stil staan. Dis totaal en al moontlik vir 'n gelowige om twyfel te hê. Totaal en al. Ek sien dit elke dag. Ek en jy, as jy jou oë daarvoor gaan begin oopmaak, gaan jy dit oral om jou raak sien en erken. Maar ek wil net vandag begin om hierdie saadjie te saai dat twyfel in 'n gelowige se lewe is absoluut moontlik en dis totaal en al daar. En ja, ek skeer myself onder hierdie selfde kam. Ek moet self ook amper daagliks in my lewe net aanhou kyk, wat is daar wat twyfel in my lewe kom saai? En as ek twyfel in my hart erken, moet ek vir myself eerlik genoeg wees en mans genoeg wees om vir myself te sê: "Weet maar, jy twyfel in jou hart oor hierdie ding. Waar kom dit vandaan?" En gaan sit dit voor die voete van Jesus. En sê: "Here, ek is jammer. Ekskuus, ek sien, ek erken twyfel in my hart. Ek sien dit raak en ek kom lê dit voor u voete. Ek erken dit. En ek vra, Heilige Gees, help my om hierdie twyfel te oorwin. In 2 Petrus 1 vers 1 bemoedig Petrus ons met hierdie amazing woorde. Hy sê: "Simon Petrus, 'n dienskneg en apostel van Jesus Christus." En kyk aan wie skryf hy hierdie brief? Aan die wat net so kosbare geloof as ons verkry het deur die geregtigheid van ons God en Saligmaker Jesus Christus. Aan die wat net so kosbare geloof as ons ontvang het. Geliefde, ek en jy het dieselfde geloof as wat die apostels gehad het, as wat die aanvanklike disippels gehad het. Petrus skryf hier. Hy skryf van ons wat dieselfde geloof ontvang het. Waar het ons daai geloof ontvang? By Jesus Christus. My en jou probleem is nie meer of groter geloof nie. Kyk wat het Jesus in Lukas 17:6 vir sy disippels gesê toe hulle vra vir meer geloof. Toe sê hy, al wat dit vat, is geloof so mosterdsaad. Ek en jy het nie meer, beter, groter, sterker geloof nodig nie. Ons het geloof die size van 'n chihuahua. Wat ek en jy nodig het, is om die tou te knip tussen ons en die ongeloof. Tussen ons en daai boerboel. En om hom te laat gaan. En dan gaan ons sien hoe ons met ons berge praat uit die geloof wat ons deur die woord het, uit die oortuiging wat ons deur die woord het. En ons met ons berge praat en ek en jy kan doen wat God in en deur ons in hierdie wêreld gedoen wil hê. Want ek en jy het 'n missie, geliefde van Jesus. Ons is deel van sy koninkryk en daar's iets wat hy in en deur my en jou in hierdie koninkryk wil bereik. Die krag is in ons. Ons het die volheid van die Godheid in ons. Alles wat ons nodig het, is in ons. En ek kan nie vir 'n oomblik dink dat God sy volheid in my kom deponeer het sodat ek net deur hierdie lewe kan oorleef en eendag nadat ek dood is in die hemel kan kom en kan sê, "Sjoe. Dankie, tog ek het dit gemaak nie." Nee. Daar's vir my en vir jou dinge om te bereik. En daar's berge in hierdie lewe wat in ons pad staan om te bereik wat hy wil hê ons moet bereik. En ons kan vir daai berg sê, "Skuif." Maar dan moet ons ontslaa raak van die twyfel. Ek hoop jy gaan saam met my die volgende paar episodes waarmee ons ook hierdie reeks gaan afsluit, saam met my journey deur God se woord. Ek gaan net vir ons 'n paar tekste hier en daar wys wat net vir ons die impak gaan wys wat ongeloof en twyfel in ons lewe kan verwesenlik. En hoe ernstig dit is en hoe ernstig ons na hierdie ding moet kyk en van dit totaal en al ontslaa raak in ons lewe. Here Jesus, baie baie dankie vir u woord en die krag en die sterkte en die lewe wat in u woord is. En ek wil bid, Here, dat u ons sal help om met 'n sagte hart na u toe te kom en vir u te vra. Heilige Gees, wys ons waar is daar ongeloof en twyfel in ons hart. Wat is daar in ons lewe wat ons toelaat dat ongeloof en twyfel inspraak in ons lewe kry? En dat ons daai goed kan afsny en dat ons kan ontslaa raak van dit wat in ons pad staan om te doen wat U gedoen het en om te kan bereik wat U in en deur ons wil bereik. Ons eer U vir U amazing, amazing liefde. Dankie dat U ons eerste lief gehad het en dat ons die geleentheid het om U terug lief te hê. Aan U al die lof en eer in Jesus naam. Amen. Geliefde van Jesus, hou jou oog op hom en jou neus in sy woord. Shalom. Geliefde disipel van Jesus, as jy dalk finansiëel wil hande vat met ons bediening en ons wil help om nog meer disippels te maak, die besonderhede is nou op die skerm. Weet net dat ek en Ina waardeer jou en ons bid vir jou vir 'n honderdvoudige oes op jou saad. Shalom.